in the crushing, in the pressing, you are making new wine. In the soil I now surrender, you are breaking new ground. So I yield to you into your careful hand. When I trust you, I don't need to understand. So make me a vessel, make me an offering, make me whatever you want me to be. I came here with nothing, but all you have given me, Jesus, bring new wine out of me. In the crushing, in the pressing, you are making new wine. In the soil I now surrender, you are breaking new ground. You are breaking new ground. So make me your vessel, make me an offering, make me whatever you want me to be. I came here with nothing, but all you have given me, Jesus, bring new wine out of me. Jesus, bring new wine out of me. Jesus, bring new wine out of me. 'Cause where there is new wine, there is new power, there is new freedom, and the kingdom is here. I laid all my old things to carry your new freedom, and the kingdom is here. I laid down my old flames to carry your new fire today. So make me your vessel, make me an offering, make me whatever you want me to be. I came here with nothing, but all you have given me, Jesus, bring new wine out of me. Jesus, bring new wine out of me. Jesus, bring new wine out of me. God van die eeuwen, God voor die tijd.
Goeienaand, kan ek een ding van julle sê, so lief as ek vir die aandiens mense is, julle sak daarmee om te boek. Ons het reg gemaak vir 33 mense, so soos julle nou gehoor het, ons in die aande moet ons ook nou bespreek, ach hallo troppie, so ons gaan in die aande nou tot die einde van die kwartaal minstens nog moet bespreek. Die getalle op die oomblik wat COVID betref is baie, baie rof hierso in ons gemeenskap. Elke liewe kategese groep, groeigroep is geraak al deur COVID met mense wat nie kan wees nie, met leiers wat nie kan wees nie. Ons band is vanaand daarso, want hy het by baie van die bandmembers ingetrek. So ek wil julle dit sê, ek aan die een kant te verduidelik, asseblief, wees versigtig en verstaan ook hoekom werkdinge soos wat dit hierso is. Maar aan die andere kant ook, dat jylle redig ook hierdie boodskap sal gaan uitvat in die wereld, sê ons moet verstaan, is nou hier so tussen ons, en ons moet nou bykie verantwoordelik wees. So dit geld maar vir die aandienste ook, so ek is die enigste wat nie een masker mag aanheen nie, en die mens wat reg voor my sit, jylle kom kerk toe op eie risiko. Soos wat ek spog. Goed, having said that, vanavond is een baie speciale aand, want ons begin met ons nieuwe reeks, ek kan dit ook sommer nou al sê. Ek en Dominee Gerry van Skuilkrans gemeente begin nou vanavond elkeen by ons eie gemeentes die honde reeks, die honde genade reeks, wat ons al een maand lang, meer as een maand lang al in gedagte het. So volgende week gaan Dominee Gerry hierse kom preek met sy honde, en ons vat vir Boas en vir Trompie Skuilkrans gemeente toe, en dan gaan ons so elke week, gaan julle sê, dit ons nieuwe hondjie maaikies, wat by ons kom kuier. So, is dit daarom semi-exciting? As ek hier vir mense vertel, en hulle sê, maar dit gaan chaos wees, as ek sê, ja, ek weet. So, ek kan nie wag nie. So, dit is alles van my kant af, kom ons luister na die afkondigings, en direct daarna gaan die afkondigingsvideo ook vir julle speel. Fiesta, 21 August. Neem asseblief kennis van die volgende belangrike veranderinge. In die lig van die nuwe regulasies wat aangekondig is, sowel as die toename in COVID-positieve gevalle in die omgeving, is ons genoodsaak om ons program en reëlings op Sondag so klein bietjie aan te pas. Die nuwe regulasies laat slegs 100 persone per erediens binnen in die kerkgebou toe, so die volgende belangrike veranderinge tree dan hierdie Sondag, die 6 Junie, in werking. Die erediensttye bly dieselfde, dis 8:00, 10:00 en 5:30, en dan die 8:00 erediens word regstreeks op die normale kanale gestroom. Bespreek asseblief vir 'n erediens deur die toep of op die webtuiste op Quickit. Jy kan ook die kerkkantoor skakel om te bespreek. Daar is steeds tydens die erediens kleuterkerk vir die voorskoolse kinders. Hulle woon die eerste deel van die erediens binnen in die kerkgebou by en daarna verlaat hulle die gebou en woon verder die kinderkerk in 'n aparte lokaal by. So dit is dus nie nodig om vir hierdie kleuters 'n erediens sitplek te bespreek nie. Die gemeente kuier, die gratis koffie deel, word tydelik gestaak. Kruisbande sal egter oop wees indien jy sou wil koffie koop. Vandag kom die graad 1 tot graad 3 tydens die 8:00 erediens en die graad 4 tot graad 6 tydens die 10:00 erediens vir groeigroepe bymekaar. Die groeigroepleiers hou vanoggend ook 'n vergadering om te besluit wat is die beste en maklikste opsie vir die junior groeigroepe vir die res van hierdie kwartaal. Ons sal jou op hoogte hou daaroor. Die tiener groeigroepe graad 7 tot graad 11 vind soos altyd na die aandienst plaas. Dan rakende gebedsversoeke, ons wil elke lidmaat vra om gereeld op die NG Tygerpoort toep die Kom ons bid vir mekaar skakel, en hy is onder die lidmate tab of skakel, jy kan hom daar besoek. Hier is daar is baie gebedsversoeke tans, en ons vra die gemeente sal saam bid vir hierdie versoeke, en as jy self 'n gebedsversoek het, kan jy dit daar op gaan laai.
Dan het Sonika ons een bykie vertel oor die NG Tygerpoort netwerk. Goeiedag, ek wil julle herinner aan die NG Tygerpoort netwerk. Hierdie netwerk word gebruik om mense in ons gemeente se informele sake ondernemings te adverteer en ook as jy jou CV vir ons wil stuur, sodat ons dit op die netwerk kan plaas en kyk of daar dalk iemand in die gemeente is wat vir jou 'n posisie kan aanbied. Of as jy by jou werksplek dalk 'n pos beskikbaar het, kan jy my ook laat weet en ons kan dit ook op die netwerk sit. Maar dit is belangrik dat jy ons Facebook page gaan like. Dis NG Tygerpoort netwerk, want dan sal jy al hierdie inligting kry en dit sal vir jou sommer maklik wees om te volg. Daar sal ook aan die einde van die diens as ons uitstap, sal die collected sakkies reg wees. Julle weet, ek hou niks af van om oor geld te praat nie, ek praat bitter min oor geld, maar ek denk is toch maar net belangrijk, julle verstaan, die gemeentesfinansies is op hierdie stadium onder druk, soos baie ander dinge, so indien dit kan help tot dit, en jy kan daar ook bykie bijdra, sal dit ook baie waardeer word. Goed, kom ons raak rustig, en ons begin die erediens. Ek slaan my oë op na die berge. Waar vandaan sal daar vir my hulp kom? My hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Gemeente genade vir en vrede van God ons Vader, van Jesus Christus ons Here en van die Heilige Gees. Amen. Kom ons staan, ons sing nog twee liedere saam. Soek U, o God, my God, ek dors na U God. Soos 'n lam sonder water, wil ek tot U nader, om by U te wees, om by U te wees. As ek sans aan U dink, my God, door die pyns in die nag, dan weet ek U help my, U hand ondersteun. Ek wil na by U bly, ek wil na by U bly, want die liefde is meer waard as die lewe. Daarom sal ek U vir altyd prys. My hande ophef om U naam te eer, want U is die Heer vir wie ons lewe. Land sonder water, wil ek tot U nader, om by U te wees, om by U te wees. As ek sans aan U dink, my God, oor die pyns in die nag, dan weet ek U help my, U hand ondersteun my, ek wil na by U bly, ek wil na by U. Ek wil na by U bly.
from wherever you've been. Come broken hearted, let the rescue begin. Come find your mercy, O sinner, come kneel. Earth has no sorrow that heaven can't heal. Earth has no sorrow that heaven can't heal. So lay down your burden, lay down your shame. All who are broken, lift up your faith. O wanderer, come home, you're not too far. So lay down your hurt, lay down your heart, come as you are. There's hope for the hopeless and all those who've strayed. Come sit at the table, come taste the grace. There's rest for the weary, rest that endures. Earth has no sorrow that heaven can't cure. So lay down your burden, lay down your shame. All who are broken, lift up your faith. Oh, wanderer, come home, you're not too far. So lay down your hurt, lay down your heart, come as you are. There's joy for the morning, O sinner, be still. Earth has no sorrow that heaven can't heal. Earth has no sorrow that heaven can't heal. Goed, kom ons raak rustig en bid ons saam. Here, dankie dat ons weer hier so kan wees in die naam, soos wat het kouer word in ons huise en ons moet warmer aantrek, beleef ons toch nog steeds hoe u hier so by ons is en hoe u met ons werk. En in die tyd waar daar soveel geweld op die aarde is, soveel oneenheid en slegte kwade gevoelens teenoor mekaar, dat u ons nog steeds by mekaar bring om vrede en liefde te leef. Ons bid so vir elkeen wat vanavond hier so is, wat vanavond die behoefte het om u te beleef, om vanavond die behoefte het om iets van u te leer, om deur u aangeraak te word. En ons vra dat dit so mag wees, Here. Ons bid ook, wanneer ons nou die Bybel uitlees, dat u so met ons sal praat, dat u uit hierdie ou teks van 2000 jaar steeds iets nuuts vir ons sal bring. Ons bid dit alles in u naam alleen. Amen. Goed, ek lees vir ons vanavond die volgende gedeelte saam. En dit is Matteus 15. Is julle bly, ons is bykie klaar met Leviticus? Nee, Wouter, dit was die beste reeks ooit. So wat ek wou hoor, dit is wat ek in afval hoor in my kop, of julle dit sê of nie. So ons is bykie klaar met die Leviticus reeks, glo dit of nie, daar is nog 10 hoofstukke in Leviticus waaruit ek kan preek. So ek bær dit nog vir een latere geleentheid. Is al die lekker goeders, het, die laaste dele uit Leviticus uit is
gaan oor seks en oozing sere. So, hoe lekker is dit om daaruit te preek. Maar ek gaan nou nie vanaand daaroor preek nie. Ek preek vanaand uit Matteus 15. En die opskrif daarso is die Kanaanitiese vrou. Jesus het daar vandaan weggegaan en na die streke van Tyrus en Sidon toe vertrek. 'N Kanaanitiese vrou wat in daardie gebied gewoon het, het onverwags by hom aangekom. Sy het aanhoudend geroep, "Ontferm u oor my, Here, seun van Dawid. My dogter is in die mag van 'n bose gees en het gaan sleg." My het haar niks geantwoord nie. Sy disippels kom toe by hom en vra, "Stuur haar weg, want sy hou aan om met skreeu hier agter ons." Jesus antwoord, "Ek's net na die verlore skape van die volk Israel toe gestuur." Maar die vrou kom kniel voor hom en sê, "Here, help my." Hy sê vir haar, "Dis nie mooi om die kinders se brood te vat en vir die hondjies te gooi nie." "Dit is waar, Here," sê sy. "Maar die hondjies eet daarom van die krummels wat van hulle baas se tafels afval." "Mevrou," sê Jesus vir haar, "jou geloof is groot. Jou wens word vervul." Van daardie oomblik af was die dogter gesond. Okay, tot sover ons skriflesing. Gras verdor en blomme verwelk, maar die woord van God bly ewig. So ons begin vanaand met die hondereeks en ek kan nie wag altyd met enigiemand in my lewe. Ek het vanaand vir vanaand al so bemark met my maatjies gesê. So dan vra hulle altyd vir my, "Nou, wat preek jy? Wat is honde genade en so voort?" So dis alles gebaseer op 'n boek wat ek gelees het en in alle eerlikheid kan ek dit aan almal aanbeveel. Ek dink dit is regtig 'n wonderlike boek. En die boek se naam is The Grace of Dogs en is geskryf deur Andrew Root. Ek gaan dit as 'n kerstgeskenk vir my hele familie gee. Dit is so goed, ek beloof vir julle. So julle is welkom om dit self te lees. En eintlik in die boek is dit 'n navorsing wat hy eintlik begin deur te sê, maar hy het agtergekom deur 'n baie mooi storie uit sy eie lewe uit, maar dat honde, "Ja, Trompie, kan jy so nou met jou kom?" is on cue. Hallo. Honde het 'n spesiale band met mense. En hy het gaan navorsing doen om te vra, maar is hierdie spesiale band wat daar tussen mense en honde is, party mense en party honde. So natuurlik weet hy, almal voel nie so goed oor honde nie en alle honde voel nie so goed oor mense nie, maar tog is dit duidelik, daarso is hierdie spesiale band. En hy wou gaan kyk, maar is daar iets wat ons van God kan leer? Iets wat ons kan leer deur honde en hierdie verhoudings, wat dalk op 'n dieper geestelike vlak relevant is. So dis waar die volgende reeks gaan. En ons gaan 'n klomp aspekte wat ek en my goeie vriend Gerry deurgewerk het en besluit het ons oor gaan preek, gaan ons die volgende paar weke oorgesels. So, op hierdie punt wil ek eintlik vra, wel nog nie, ek sê julle kan nou vorentoe kom, maar ek het in die week vir Sonika gevra, want sy kom altyd in brag met haar honde by die kerk. Ek het die oulikste honde, en toe ontmoet ek haar honde, toe sê ek, okay, hulle is semi-alright. Toe vra ek haar, en ek love vir Boas, want Boas is altyd vir my hilarious. Maar nou dink ek Trompie is right up there. Ek vra toe vir haar, is daar nie 'n storie of 'n ding wat sy my kan vertel oor haar honde, wat ek dan sal kan gebruik, bietjie vir my preek en so voort sê. En hierdie is wat sy antwoord. So jy kan dit maar speel. Hierdie is 'n voice note in die kar op pad werk. As hy speel. Goeiemôre. Hoop dit gaan goed en dat julle nog almal okay is daar. Hoe gaan dit met jou skoonma? Hoorie so, dis sê ek het nou die hele flippende dag gister probeer dink aan 'n Boas storie. En dink jy nou ek kan op iets kom? Nou dink ek ek is soos heeltyd wil ek vir mense foto's van hom wys en ek kom met hom mense praat oor. Maar ons het nie regtig soos 'n storie nie. Ek het dink ek gisteraan ek dink dit is met Boas is die ding. Dit is net so sy bigger than life personality wat ons huis so oorweldig wat niemand vir jou sê as jy kry dat hulle
soos rarig net nog een persoon in die huis is nie. En dat hulle een persoonlijkheid het, en alle honde het dit verseker. Maar ja, hierdie is en kan jy net nooit ignoreer nie, want het is all in your face. Die stories is eindelijk nie. Dis nou maar, toe hy klein was, het hy Mieke sy babykleren opgeëet, en dan kom het heel aan die ander kant uit, net in 'n ander kleer. En hy het een keer een trompie het een duif gevang, en Boas het hom by trompie gegryp en bloot net heel ingeslik, vere, pote, bek en al. Boas het ook ons elektriese heiningse drade afgekou, gelukkig op die dag waar daar load shedding was, en in die tyd waar daar load shedding was, anders het ons nie meer een Boas gehad nie, maar ja, dit beteken ons het ook nie meer een elektriese heining nie, want hy het die drade onder die grond uitgegrou en afgekou. Maar ja, hy is daarom nou ook nie meer so verwoestend nie, hy het al 3 beddens opgeëet, maar hy doen dit ook daarom nou nie meer nie, hy is eindelijk nou baie soet, en is eindelijk een vreselijke gehoorsame hond, hy is net baie bang, hy is verskriklik bang, ek is slondig ook. So, my baieke kan vir allemaal wat hy nog nie honde gesien het nie, as jy nog nie bewus is van die honde in die kerk nie, welkom in Tygerpoort en geen gemeente, jylle kan gaan vorentoe kom. Maar ek moet dit raar op jylle sê, terwyl Sonika vir my die voice note, en soos, ek het nie redig gestoor nie, maar hy het al 3 beddens geëet, ach, en hy het die babie heel ingesluk, en ek het nie redig gestoor nie, hy het die elektronie, so ek sê, sister, kom ons, so, hierso is die paard Boas, kyk net daar so, en ek het vir julle foto's ook opgesit, en terwyl hulle nou hiervoor is, julle kan maar na die foto's kyk, eerst 'n bietjie 'n paar van Boas, hallo Trompie, en te later van Trompie, jy kan maar vinniger deur hulle gaan, sister, Charlene, ach, kyk nou net, maar julle gaan onmiddellik sien in die foto's, hierdie honde, en dis wat Sonika al gesê het, is, hulle is so deel van die huis, dat jy dit nie kan glo nie, wat Sonika nou gesê het, is vooral hierdie Boas, is, hy vergeet partykeer dat hy actually 'n hond is, kyk jy, daar is 'n paar hilarious, so, ach, ek gaan like, maar niemand luister my nie, kyk na die foto's, daar is hy, daar is hy, en hier is ou Trompie, kyk vir ou Trompie. Oh. Ek sal nie sê wat hy onder lede gehad het daar nie. Ja, ok. En dan, so, daar is 1 ding wat ek wil hê julle moet hoor, en wat julle moet sien, wat actually, ek sou honde kerdig bring het net vir die fun daarvan, maar daar is actually ook 'n rede oor hoekom ek hierdie honde vanavond hier so het. Wat ek wou hê julle moet hoor, en wat julle moet sien, en dat julle verstaan, hierdie is nie net praat nie, dit is regtig hoe dit beleef word, hierdie honde het die grens oorskry van honde wees, hulle is eintlik al mense. Soos wat hulle in die huis, hulle vergeet het partykeer, ons weet hulle is honde, maar hulle vergeet dat hulle honde is. En dit is al klaar iets baie powerful, sodra jy agterkom, maar hierso is iets of iemand wat verby hulle grense gegaan het, om met iemand of iets anders te connect. Is julle met my? Okay. Maar dan is daar hierdie video, wat ek net vir julle moet wys. Trompie, jy gaan nou speel, my kind. So hierdie video is, Sonika vertel my, jy is weg en daar soos werkers dat die pyp moet uitgrawe, of vertel gaan wat? Ja, hulle moes een boom by ons huis kom afkap het, en hierdie dag, terwyl ons by die werk was, het hulle een span werkers gestuur, en toe ek toe kom, toe staan die opsigter van die kompleks daar en allemaal, en toe, en toe ons toe nou daar kom, toe is Trompie bezig om met die werker sokker te speel, hy is rarig een vernuftige sokker speler, en die opsigter is bezig om het af te neem, en die boom stond toe nou nog net, hy is rarig goed met sokker. So, kyk gaga bykie, hoe lyk het, wanneer hy sokker speel. Kom nou. Ons het in afval een bal hiesel, so ons gaan het gauw getoets dan, as hy die video nou nie speel nie, ons het dit voor die tyd gecheck, het lyk my nie, dit werkte nie. Het jy een bal hiesel? Kom ek wys gauw vir julle.
Ja, slim. Oké, okay, ek gaan, hier is uiterst gevaarlijk. Oké, okay, goed. Trompie! Waar is jy? Waar is Trompie? Sien jy wel? Daar is hom. Oké, okay, Mieke, wil jy die bal skop? Skop jy vir my. Skop het eindelijk maar net daai kant. Oké. Okay. Net sagies. Weg van die klavier af. Oké, okay, Trompie, kyk hier zo, die bal. Oké, okay, breng je wel, breng je wel, breng je wel. Die klank. So, ek weet nie of julle nou die video kon aan die gang kry nie, maar dis wat, kyk vir Trompie, kyk hier al, ek op my soul. Hy speel sokker, dat is sy broer, breng hom, breng hom, breng hom, as hy, as hy, breng hom, breng hom, breng hom, breng hom, as hy. As hy. As hy. So, die ding wat ek julle hele moet hier so hoor, baie dankie en die honde portie van die eredienst is klaar, ga nou huis toe asjeblief. Maar wat ek wil hê julle hier so moet sien, wat belangrijk is, is wanneer daar hierdie grens oorskry word, wanneer een hond, denk hy, is een mens wat kan sokker speel, dan kom ander dinge in stilstand, tot stilstand. So die mense moes gekom het, om een boom te verwijder, en wat gebeur? Hulle word verwonder, deur wat hy so aan die gang is. I did not think this through. Ek wonder hoe gaan het met Gerry? So, dis wat ek wil hê, ek wil hê, wanneer julle achterkom, hierdie grens word oorsteek, dan is al iets groots aan die gebeur. Mense stop, mense neem kennis, mense raak bewus van iets groots die so aan die gang. Ok, so dis wat ek vanavond vir julle wou aan die begin vastmaak, en nou wil ek na die tekstgedeelte toe gaan. Nou moet ek onmiddellik van die heel begin af vir julle sê, in full disclosure, die Bybel is nie lief vir honde nie. In die Bybel, so is al enige iemand wat nie van honde hou nie, wat vanavond hier so is, jy gaan so uitvoel, as jy nou jou hand opsteek. Maar binnen in die Bybel, is daar eigenlijk een baie negatieve connotatie aan honde. Ek het al die gedeeltes gaan soek met die woord honde, en letterlijk elke liewe connotatie aan een hond is een negatieve ding. So in die Bybelse tyd was honde nie troeteldiere gewees, het was straathonde gewees, het was scavengers gewees, aasdiere gewees. En dit was, honde was dus vuil gewees en het kieme gebring. So oor die algemeen was honde is nie soos wat ons het vandag het nie. So ek wil het van die heel begin af julle sê, dat julle verstaan, dit hoe ons honde vandag beleef is eintlik uniek en eintlik baie speciaal. En ek wil die vraag vra, maar is daar nie iets van God wat ons daarin kan leer nie? Wat ook selfs al anders is as in die tyd van die Bybel toe hulle nie honde geken het, soos het ons honde nou ken. So, dit nou gesê, so wat gebeur, ons het nou een tekstgedeelte wat speciaal gaan oor een hondjie. Nou hierdie is eintlik in een groot mate een ontstellende tekstgedeelte vir baie mense. Want wat gebeur hier so? Jesus verwys na hierdie vrou as een hondjie. Gou weer die story deur te gaan. Sy kom en sê, Here, help my, ontferm u oor my. We'll get back to that. En Jesus ignoreer haar. En sy hou aan, help my. En sy disipel sê vir Jesus, hoor, sê net vir sy met loop. En as Jesus is, ek het nie gekom om met jou nou tyd te spandeer. En dan hou die vrou aan, sy hou aan. En dan sê hy vir haar, ek het gekom om die brood vir die volk Israel te gee en nie vir die hondjies onder die tafel. En dit is 'n verwysing. Een van die verwysings na hondjies. En dan antwoord die vrou en sê, maar selfs die hondjies kan die krummels kry. So, hierdie sin is eintlik 'n ontstellende sin, want die Jode het in daai tyd baie neergekyk op mense wat buite hulle geloof was. So, Tyrus en Sidon is waar hierdie vrou vandaan gekom het. Ek wil gou, julle kan nou die prentjie op die skerm sit.
Tyrus en Sidon is vandaagse Libanon. Ja, hoor van Beirut. So, jullie kunnen zien op die, ek sien net bykie die borders afgesluit, maar Libanon is met andere die gelerige deel, en Israël is net onder dit, en Syria is net rechts van dit. En dis Libanon. En dis waar Tyrus en Sidon vandaag zou gekry word. So ek wil jy met jou prentjie kry, een Syriese man, Palestijnse man, een Midde-Ooste man. Het jy die prentjie in jou kop? Ons praat met andere van moslims. Ons praat van orthodoxe jode. En dis die mense wat nou hierso in gesprek is. Jesus en een vrou van Libanon, van Tyrus en Sidon. En die mense in die tyd het glad nie met mekaar oor die weg gekom nie. So Jesus tree eigenlijk precies op soos wat hy van hom verwag is om op te tree. En wanneer hy na hierdie vrou verwys as 'n hondjie, is dit eigenlijk een vreselike belediging, want hulle het in die ou tyd gepraat van those Gentile dogs. Hulle sou gesê het daai heidense honde. Dit is eigenlijk een baie neerhalende ding. En ons hoor dit en is vir ons uiters ontstellend, vir my ook. En ek het eindelijk gewonder of ek nou hier moet praat, maar ek wou dit vir julle sê, want ek wou, hey, julle moet hoor, daar is ons selfs hierdie duidelike grense in die Bybel. En waarvan Matteus skryf. Nou wil is my vraag, is ons is gewoond aan Jesus, wat lief is vir allemaal, en enig iemand wat om te kom, specifiek mense wat buiten Israel is, en hy help hulle, en hy gee om vir hulle. Hoekom doen hy dit nou so met hierdie vrou? Nie, onmiddellik nie. En die kort antwoord dat ek vanavond kan gee, sê, hierdie is die prentjie wat die skrywer Matteus vir ons wil gee, om te wys hoe veel spanning was daar tussen hierdie groepe mense gewees. Hoeveel spanning was daar gewees, hoe min het hulle met mekaar oor die weg gekom, en om te verstaan hoe groot Jesus se woorde is, wanneer hy dan uiteindelik met haar praat. So, ek wil op twee dinge fokus uit die tekstgedeelte vanaand. Die eerste ding is, as jy nou verstaan hoe groot die spanning is, wat op dies aarde het die vrou gedink toe sy na Jesus toe gekom het en vir hom vra, ontferm u oor my. Kan jy dink wat sy enorme stap moes dit vir die vrou gewees het? Om met iemand te gaan praat wat so ver, sy is een vrou, vrouwens mag jy met mans in die publiek praat nie. Dit is al klaar, selfs as sy een joodse vrou was, dit al klaar een groot nee gewees. En nou is sy nog een vrou van Tyrus en Sidon, een Kanaanitiese vrou, wat ons deur die Bybel sien, nie vriende is met Israel nie. En sy het die guts om vir Jesus te vra, ontferm u oor my. En die woord ontferm is in die Grieks eleison. Sê gou saam met my eleison. Eleison. Sy sê Kyrie, wat beteken Here. Kyrie eleison. Wees my genadig. Dis groot woorde. Vir hierdie vrou wat niks vir hierdie Joodse man te sê het nie, sê sy, wees my genadig. En dis waar van ons preek gaan, dit gaan oor, wat is genade? Hoe verstaan ons genade? En dis hierso waar ek my hondemaakies moet inspan. Honde weet wat is genade. As jy kwaad geraak het vir jou hond, of jy het vergeet om vir hom kos te gee, of jy het ook langklaas vir hom gevryf, hou hy dit teen jou? Never, ever, ever. Die eerste keer wat jy vir daai hondjie weer 'n kykie gee, is hulle weer by jou. Dis genade. Genade is om iets te doen of iets te gee, sonder dat jy dit hoef te doen of te gee. Weet julle dat honde, en as al enige katliefhebbers of
ganse liefhebbers of hoenderliefhebbers is of wat ek al hierso. Ek is seker daar is 'n dominee wat vir julle sal preek. Ek praat vanaand met hondeliefhebbers. Honde kies vrywillig die enigste dier wat kies om na ons te kom. Wat van hulle kant af liefde gee vrywillig sonder dat hulle geforseer word om te gee. Ek het katte. Nee, jy kan nie 'n kat maak om vir jou lief te wees nie. Regtig, I try. Elke liewe dag. Hulle kom en as hulle lus is, dan loop hulle en maak nie saak wat jy doen nie. Hond sal elke keer na jou toe kom. 'N hond weet wat is genade. 'N hond gaan oor daai grens dag in en dag uit en gee liefde en gee vergifnis en gee aanvaarding sonder dat dit moet. Dis wat dit is om genade te hê. Wat doen God in ons lewens? Hy gee vir ons liefde en vergifnis en aanvaarding sonder dat hy moet. Is julle met my? Boas is met my. En dis waar dit gaan. Ek wil gou-gou 'n storie vir julle. Weet julle waar kom honde vandaan? Ek moet nou nie sê hulle mamas en papas nie. Honde kom oorspronklik van wolwe. Hierdie lees ek nou alles in die boek, dis regte navorsing. Honde was aanvanklik wolwe gewees. En is wolwe en mense maatjies? Nee. Wolwe sal so vinnig jou gesig afskeer van jou lyf af as wat hy of sy die kans kry. Dis 'n beeld wat jy nou het vanaand, lekker slaap. Maar wolwe, honde het ontstaan deur wolwe wat vrywillig gekies het om na mense toe te kom. Wolwe het hulle self ingeteel dat daar wolwe was wat vriendeliker was, wat meer ingestel is op mense, wat by mense wou wees. En dis hoekom ons honde het. Ons het honde, want honde wou by ons wees. Nie ons wat honde by ons wou gehad het nie. Honde wou by ons wees. En dis daai sprong, daai vrywillige sprong, daai vrywillige gee, daai vrywillige saamwees, dis genade. En wat doen hierdie vrou wanneer sy by Jesus kom? Sy sê, Here, ek kom na u toe. Is u vrywillig bereid om na my toe te kom? Dit is ongelooflik. Nou, ons kan vashak by die Jesus wat 3 keer nee sê, maar dis definitief die punt van die gedeelte nie. Die punt van die gedeelte is om te sê, Jesus luister wel na haar. En dan sê hy vir haar, jou geloof is groot. Jou geloof is sterk. Nou, as ek aan geloof dink wat sterk is, dan is dit iemand wat net hard genoeg sy oë toemaak en net glo die Titanic gaan nie die ijsberg tref nie. Daai persoon het groot geloof. Sterk geloof, nê. Nee, ons dink aan mense met sterk geloof, is mense wat opstaan vir hulle waardes en met Bybel in die hand loop en wat nee sê vir hierdie ding en vir daai ding en opstaan en ja sê vir hierdie ding en daai ding en as jy dit doen dan jy sterk geloof. Ek dink sterk geloof is wanneer jy die guts het om oor grense te gaan sonder dat jy hoef. Dis powerful, dis sterk, dis magtig, dis groot. Wat gebeur met Trompie? Wanneer hy die balletjie speel. Hy is eintlik besig om oor 'n grens te gaan. Hy is besig om soos 'n mens sokker te speel. En wat gebeur? Mense staan stil. En mense sê vir Sonika, jy het 'n besonderse hond. Hierdie is groot. Trompie is nie groot nie. Hierdie is groot. En dis wat die verskil maak. Hoekom is hierdie vrou se geloof groot? Omdat sy aangehou het. Ja, steel daarvan. Maar omdat sy bereid was om te vra, Here, wees my genadig. Sy gaan oor die grens en daarom kan Jesus ook oor daai grens gaan.
En dis wat ongelooflijk is. En die punt van Matteus eindig uiteindelijk. Matteus 28, die laaste woorden van Matteus. Denk ek het hier oor gepraat ook na die aand, onthou ek nou. Is, gaan na al die nasies en maak hulle my disippels. Wat Matteus daardoor sê is, hierdie vrou wat van een ander nasie, een ver nasie wat niks met ons te maken het nie, na my te gekom het, sy is die bewys dat ons ook na allemaal moet gaan. Nou denk ek maar net, wat in ons levens stop ons? Wat zijn grense is daar waar binnen ons moet bly? Ek denk ons het een klomp sulke grense. En wat hierdie gedeelte vir ons sê is, en te sê, ons moet daar so waar ons sterk geloof het, is daar so waar ek bereid is om oor een grens te gaan, wat andere mensen niet bereid is om oor te gaan nie. Dalk is het om een WhatsApp te stuur. Ek denk ek het hierdie story al vertel, het was op een stadium toe het by ons gesin baie moeilik gegaan het. Daar op een dag net een vrou ingestap wat ons niet geken het nie, en al ons verekissings vervang. Net ingestap in die huis en sê, weet julle het nie verekissings nie, en toe gee sy vir ons verekissings, ons hele huis. Het sy nodig gehad om dit te doen? Nee. Het sy dit gedoen? Ja. Dis genade. Dis krachtig. Dis iets wat ek vir my hele leven sal onthou. En daai oomblik was daai vrou bereid gewees om oor die grense te gaan en liefde en aanvaarding te gee, te sê, jy is okay, sonder dat sy hoef. En dit is groot. Nou, ek wil vanavond afsluit met die video wat ek nou gesien het, en dit is iets wat my baie pla, en dit is al die haat wat ons vir mekaar het. Dalk haat jy Waterloof, of Affies, of wat ek al. Of jy haat wiskunde. Of jy haat rugby spelers. Of jy haat hierdie of daai politieke partye ondersteuners. Of jy haat hierdie soort van mense. En ek wil onmiddellik vir jou sê, as jou geloof jou drijf tot haat, het jy die verkeerde geloof. Dan is jy nie sterk geloof nie, jy het baie swak geloof. Want sterk geloof is waar jy kan sê wat jy glo, sonder dat jy ander mense oordeel. En wat nou my so op een brandpunt is, is natuurlijk wat op die oomblik weer in Palestina aangaan. Wie beklei daarso? Jode, Joodse mans, Jode en Moslems. Wie beklei? Palestina en Tyrus en Sidon. Dieselfde geveg voor ons lees 2000 jaar terug, is nog steeds aan die gang. En toe het ek hierdie video gesien wat my verskrikkelijk geraak het, so kom ons kyk het saam. Ek hoop hy speel, anders gaan dit. Thank you.
Thank you. Thank you for showing up at Jesus in person. Thank you. Hoeveel skade is daar nie al berokken omdat ons nie bereid was om ontferming, barmhartigheid, genade te wys nie? Hoeveel skade? Wat maak hierdie video? Ek het dit nou al 5 keer gekyk. Ek dink elke keer. Hoekom? Want hierso gebeur iets groots, gebeur iets sterks. Dis mense wat verskil en wat nie vir 'n ander ou sê glo soos ek of ek is juist verkeerd en ek is, dis nie dat die reg of verkeerd is hierso op die spel nie. Maar daar's ietsie wat sê ek is hierso. Ek wil genadig wees. Ek wil oor hierdie grens gaan. As jy ook bereid om dit te doen. En dit is sterk geloof. Kom ons gaan wees soos ons honde, wat nie sal huiwer om na ons toe te kom en ons liefde te gee en genade te gee nie. Kom ons gaan wees soos ons honde, wat onvoorwaardelik ons aanvaar vir wie ons is en uiteindelik op hierdie manier die wêreld skep wat ons weet God wil hê ons in moet leef. Amen. Kom ons bid saam. Here, dankie vir honde en dankie vir genade. En ons wil saam met die vrou vanaand vra om ons genadig te wees daar waar ons dit nie sien nie, dit waar ons nie altyd doen nie. Here, mag die genade wat ons by honde sien ook in ons lewens gereflekteer word, want genade is ewig. Amen. Ons gaan vanaand 'n nuwe liedjie sing, of 'n liedjie sing wat ons al klaar jare terug gesing het, julle sal dit nie onthou nie. Maar die liedjie se naam is Kyrie Eleison. So, dis presies wat ons vanaand gelees het. Dis Heer, wees ons genadig. Hierdie is woorde wat die kerk aanspreek die afgelope 2000 jaar. Ek het al in die koor seker 50 verskillende Kyrie Eleisons gesing, want dit is sinnetjies wat mense wat gelowig is oor en oor en oor vir mekaar moet sing en sê wees ons genadig. So, julle kan saam sing, dis baie baie maklik, maar luister maar net vir Jacques en Helene, dan sal julle dit reg kry. Lord have mercy, Christ have mercy.
Ontvang nou die seën van die Here en gaan in vrede. Die Here seën u en beskerm u. Verskyn tot die redding en is u genadig. Verhoor u gebede en gee u sy vrede. Amen. Lekker Sondag vir julle. Sien julle volgende week op ons.